Nou of ek en jy dit wil weet of nie, 3 maande van hierdie jaar is verby. Baie welkom vanoggend weer by jou Sondag stil word. 27 Maart 2022. Wat 'n wonderlike voorreg om vanoggend weer saam met jou en baie ander mense net in die teenwoordigheid van God saam stil te word. Ons tema vanoggend is maak los. Mag ons Hemelse Vader ook deur sy gees vanoggend vir elkeen van ons help om ook ontslae te raak van al daardie ou gepakte bokse in ons koppe. Bokse. As daar nou een ding is wat ek nie meer wil sien in my lewe nie, is dit soos wat jy hier agter my kan sien. Bokse. Na 2 jaar, wat ons nou al hier op die berg is, hier op Serendipity in Hawksback, is ons nog steeds nie uitgepak nie. Nou sal jy seker wonder nou maar, hoe werk dit? Voordat ons afgekom het, het ek 3 keer daarbo binne 'n kort tydjie getrek. Toe ons nou afgetrek het hiernatoe, toe het ons die plek gekoop, soos hulle in Engels sê, lock, stock and barrel, met alles. So ons kon hier begin leef sonder dat ons enigiets behalwe ons klere nodig gehad het. Toe bring ons met die eerste trek hiernatoe 'n paar goed van die noodsaaklike goed saam wat ons gedink het ons gaan regtig nodig hê. Die res het ons gestoor daarbo. En 2 jaar later het ons die res van die goed afgebring. En dis van daai bokse wat ons nou nog steeds uitpak. Want jy sien, vir 'n jaar het goed in bokse gestaan het wat nooit gebruik het, ons dit eintlik nie nodig gehad. En dan gebeur die wonderlike om te begin uitdeel, om weg te gooi, om weg te gee, om te verkoop, al daardie dinge wat ons nie nodig het nie. En die wonderlike van trek is, dit gee jou die geleentheid om van 'n klomp goed ontslae te raak wat oral in jou kas te staan wat jy nooit gebruik nie. So na 3 trekke het ek gedog, nou is ek daarom ontslaaf van al die goed wat nou stof saamgedra het so in my lewe. Ontslaaf van al daai stofopgaarders, ontslaaf van daai miskien eendag gebruik, miskien vashou aan dit ter wille van die kinders, hulle moet dit erf. Soos wat ek sopas vir jou gesê het, vir 'n klomp jaar kom ek nou al saam met bokse. Nou, dit het my laat dink aan die definisie van status. Om dinge te koop wat jy nie regtig nodig het nie. Met geld wat jy buitendien nie het nie. Om mense te beïndruk van wie jy buitendien nie hou nie. En dit is baie keer een van die redes hoekom ons so kerkmuis mentaliteit ontwikkel het van alles opgaar. En dan ook hierdie ding van, jy weet, sê nou maar net, ons gaan dit iewers vorentoe nodig kry. Maar weet jy, so met die uitpak van al hierdie bokse het ek 'n baie belangrike ding begin snap. Hierdie bokse is eintlik so sinoniem van die bokse wat ons ook in ons koppe saamdra. Dink net gou terug na die laaste keer wat jy verhuis het, wat jy getrek het. Wat het jy in die bokse gesit? Heel eerste die waardevolle goed. Die goed wat jy weer gaan gebruik op die volgende plek waar jy gaan bly. So die eerste klomp goed was gebruiksartikels wat jy definitief weer gaan gebruik. Dan was daar 'n tweede klomp goed wat jy ingepak het. Dit is nou daardie goede van, jy wil hulle nie eintlik weggooi nie, maar jy pak hulle maar, want daar's dalk 'n moontlikheid dat jy hulle vorentoe weer gaan nodig kry. En dan was daar ook goed wat nie eintlik waarde het nie, wat jy nie eintlik seker was of jy dit ooit weer gaan gebruik nie, maar wat sentimentele waarde het. Daai stel koppies wat jy geërf het by ouma en wat die kinders moet erf. So by so het ek byvoorbeeld van die goed ingepak. Jy weet, al hierdie goed wat vir mense belangrik is. Ek het my kamerheids foto's. Ek het my grade en diplomas en al daardie goede.
al die goede wat ek ingepak het, wat ek nie nodig gaan kry nie, wat ek nie weer gaan gebruik nie. Maar net omdat dit vir my sentimentele waarde het, het ek dit ingepak. So dis die eerste ding wat ons moet raak hoor vanoggend. Ons pak goed in ons bokse wat ons nodig het om mee effektief te lewe. Selfe gesteld met ons koppe. As ons dan nou kyk na al die bokse wat ons hierbo ingepak het, en die bokse is sinoniem met ons verlede, dit wat agter is waarvan Paulus praat, het ons in bokse gepak. En ook in ons lewenskopbokse het ons 'n klomp goed gepak. Aan een kant, soos wat ons groot gemaak is, soos wat ons geleer is van die lewe, het ons daardie dinge wat nodig is vir effektiewe lewe. Die basiese boustene van wat is wat en hoe werk dinge, het ons in bokse gepak en ons leef vanuit dit. Daardie bokse staan gewoonlik in die onderbewussyn. Dinge wat ons vandag doen waaroor ons nie eens meer dink nie. Dan is daar ander bokse wat ons ook gepak het vir die lewensreis. Dis die ou seerkry bokse. Verwerping, mishandeling, gesinsgeweld en 'n klomp ander bokse van seerkry wat ons ook gepak het. Dit is bokse wat ons gepak het, hulle toegemaak het en daar 'n hoekie gesit het en gesê het, hulle bly net daar. Ek wil nie eens daaraan dink nie, dis agter, dis verby. Maar die gelol is, hulle reis saam. Oral waar ons gaan, gaan hulle saam. Hulle is daar, maar ons wil hulle net nie oopmaak. Dan is daar ook mooi bokse. Dinge wat ons bereik het in die lewe. Al die goed soos ek jou net nou gesê het. Die mooi dinge wat ons bereik het. Die bevorderings. Die huis waar ons gebly het. En al hierdie motors wat ons gery het. En al hierdie ding. Ons kinders se prestasies en alles. Dit word ook in bokse gepak. Ons weet nie mooi hoekom nie. Wat die interessante is. Wat ek ook ontdek het van hierdie gepakkery. Die dag as jy goed pak, het jy sekere gevoel oor 'n sekere ding. Die dag as jy dan kom by die plek waar jy gaan bly en jy pak hom uit, dan het jy al klaar 'n ander gevoel oor daai ding. Dan wonder jy, maar hoekom het ek hierdie ding ingepak? Klink dit vir jou bekend? Dink net, hoe het jou dink geloop? Klomp jare gelede, 20 jaar gelede, hoe het jy toegedink oor die lewe, oor besittings, oor status, oor vriende, oor jouself, oor alles rondom jou. Nou het 20 jaar verloop en ek wil vir jou sê, nou is die mense dink heeltemal op 'n ander plek as wat dit toe was. Vandag maak daai dinge wat toe vir ons belangrik was, nie meer saak nie. En die realiteit is, dit maak al hoe minder vir ons saak, want ons jare en dae vorentoe is nou heel wat minder. En hartseer om te sê, ons jare vorentoe is minder as die jare wat agter lê. So daar kom 'n kop skuif ten opsigte van bokse en dinge wat vir ons belangrik is. Nou dit is presies waarvan Paulus praat. As hy sê, ek maak my los van dit wat agter is. Is die kopbokse. Kom ek lees gou vir jou. Hoe het Paulus gevoel oor al hierdie bokse wat hy saamgedra het, wat sy lewe en sy lewenskwaliteit bepaal het. Filippense 3 vanaf vers 7. Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer, ek beskou alles as waardeloos. Want om Christus Jesus, my Here, te ken, oortref alles in waarde. Ter wille van Hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry en een met Hom kan wees. Vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in Hom glo.
Al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood. In die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Ek sê nie dat ek dit alles al het of die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus, Jesus, my reeds syne gemaak het. Broers, ek verbeel my nie dat ek dit alles al het nie, maar een ding doen ek. Ek maak my los van wat agter is en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal waartoe God my geroep het in Christus Jesus. En jy sien, dit is presies wat met Paulus, met Petrus, met almal gebeur het nadat hulle Jesus ontmoet het. Daardie kokonfase, tussen die wurm en die skoenlapper, daardie kokonfase. Dit was die fase waarbinne hulle teruggekyk het na dit wat agter hulle was. Hierdie lewe wat hulle geleef het, hierdie pad wat hulle saam met Jesus gekom het in die disippelse geval, met nuwe oë na ou maniere van dink gekyk het, gebokste maniere. En daarom, een van die belangrikste dinge in die lewe wat ek en jy moet doen, is om ook tyd te maak om in stilte by die voete van God te sit en die Gees te vertrou om saam met ons kopbokse oop te maak. En dan gaan hy ons die een ding uithaal en ons gaan vir hom sê, Here, wat van dit? Dan gaan hy vir ons dalk wys, weet jy, jy het dit nie meer nodig nie. Hierdie ding, Here, ja, nee. Dit, daai ding kan ons nog gebruik vandag. Weet jy wat is ook vir my prachtig? Van God se voorbeskikking. Baie van die goed wat ons hierdie kant uitgepak het, het ek ingepak aan daai kant met so vraagteken. Ek wonder hoekom hou ek dit, maar daar was net hierdie ding in my siel van, jy moet hom hou. Iemand het byvoorbeeld, net om vir jou idee te gee, vir my die mooiste paar skoene gegee. Leerskoene, wol uitgevoer binne. Nou daarbo in Gauteng, word het nie sommer gereeld so koud dat jy dit baie dra. Ek het dit so nou en dan gedra. Maar hier op die berg, toe ons hier kom en ek beleef hierdie koue, toe besef ek, wauw Here, hoe het u voorsien reeds voordat ek gekom het, hoe het u het geweet, ek gaan sulke leerwolskoene hier nodig hê. En u het hulle daar al vir my gegee. En so het ek ook dieselfde ervaring gehad met 'n klomp ander dinge wat ek ingepak het. Jy sien, dit is die wonderlike, om saam met God die bokse oop te maak. Hy begin dan deur sy gees vir ons wys wat is die goed wat deel was van sy plan. Wat is sy waarheid? Wat is sy sê, sy ding? Wat het hy toegelaat om met ons te gebeur? Selfs die slegte negatiewe dinge, om uit dit daardie wonderlike leerlesse te gaan haal. Edelgesteentes. En dit dan te gebruik om ook ons vorentoe leef al hoe meer sinvol te maak. Want Paulus kyk nie net terug in sy stil word by God, hy kyk ook vorentoe. Hy sê, ek maak my los van hierdie goede, maar ek strek my uit. Dit is my nuwe passie, is om Jesus Christus te ken soos wat ons verlede week gesê het en om die wenstreep te bereik. Sy hele perspektief begin verander van 'n net 'n tydelike werklikheid na 'n ewigheid wat vir hom wag saam met God. So ek wil jou uitdaag om saam met God te gaan sit en die Gees toe te laat om saam met jou bokse uit te pak. Daai dinge wat jy toegepak het, een kant gesit het, wat jy nie wil oopmaak nie, dat jy daar is kroonjuwele in versteek, wat die Gees vir jou wil wys, in daardie seer.
Dan is daar ook die ander dinge wat jy jou geleer het langs die lewenspad wat jy kan gebruik. Soos wat jy begin krap in die bokse, gaan jy sien daar is 'n klomp goed wat jy glad nie meer nodig het in jou lewe nie. Meer nog, ander goed gebruik jy vir nuwe maniere van doen, saam met God. Hy gee nuwe betekenis aan ou dinge. Ek waarborg vir jou, as jy saam met God hierdie bokse gaan uitpak, gaan jy 'n reuse klomp verrassings kry, wat jou lewe vorentoe en jou perspektief op die lewe vorentoe radikaal gaan verander. Mag die Here jou ryklik seën. Ons kuier volgende week weer saam. Liefdegroete, Sjaal. Hemelse Vader, ek besef ook vanoggend, ek het nog 'n klomp bokse in my kop wat moet uitgepak word. En ek sien nie kans vir sommige van hulle nie. En daar is sommige ander wat ek ook wil hou, maar wat ek weet wat moet weg. Heilige Gees, wys vir my, waarvan moet ek ontslaa raak, sodat ek ook vorentoe kan leef, my oë gefestig op Jesus Christus. Amen. Om jou dagstukkie op WhatsApp te ontvang, stuur gerus jou naam en nommer na 082-82164-33. Indien jy op Telegram is, Telegram in Afrikaans, soek net vir die Lewe Lig kanaal en dan kan jy gerus ook op Telegram aansluit by ons. Jy is natuurlik ook baie welkom om ons YouTube kanaal te besoek. Gaan doen net 'n soek onder Sjaalbota Lewe Lig. Liefde en groot groete in Christus. Sjaalbota.